ons gaan vandag sommer een lekker wiskende spieliekie speel met bottels. Sommer bottels wat daar in jou huis is. Ek hoop mama het nou al vir jou 5 bottels gegee en dat sy al die bottels gemerk het met syfertjies. Syfertjie 1 op die 1 bottel, 2 sommer met 'n koukie, nee, mama kan sommer met 'n koukie daarop skryf. 3, 4 en 5. Pak hulle nou vir juffrou Cindy in 'n rykie, in die regte volgorde, nee. Nommer 1 moet eerste kom, dan moet jy vir nommer 2 neersit langsom, dan moet jy vir nommer 3 neersit, as jy nog by, as jy reg, het jy al jou botteltjies name achter mekaar, en dan nommer 4, die botteltjie wat die nommer 4 op het, en dan die botteltjie nommer 5. Nou staan jou botteltjies in 'n ry, gereed vir ons om ons liedjie te begin. Juffrou gaan sing, en soos jy die liedjie begin ken, dan begin sing jy saam. Goed, nou moet jy in jou verbeelding dink. Hierdie is 'n muur. En op hierdie muur is 5 hompieke dompie bottels. En hulle gaan nou afval, soos ons die liedjie sing. Goed, maar gelukkig gaan hulle nie breek nie, want hulle is allemaal plastiek, hulle kan nie breek nie. Nou kom ons begin sing. 5 bottels staan daar op die muur. 5 bottels staan daar op die muur, en as 1 bottel per ongeluk sou val, is daar 4 bottels wat staan daar op die muur. 4 bottels wat staan daar op die muur, en as 1 bottel per ongeluk sou val, is daar 3 bottels wat staan daar op die muur. 3 bottels wat staan daar op die muur, en as 1 bottel per ongeluk sou val, is daar 2 bottels wat staan daar op die muur. 2 bottels wat staan daar op die muur, en as 2-1 bottel per ongeluk sou val, is daar 1 bottel wat staan daar op die muur. 1 houer wat staan daar op die muur, en as 1 bottel per ongeluk sou val, is daar niks bottels wat staan daar op die muur. Kyk mooi, hier's niks meer bottels wat hier staan nie, so daar's nou 0 oor. Daar's niks meer oor nie. Maar nou vra juffrou Cindy vir jou, soek gou daar tussen jou 5 bottels en soek vir die bottel met 'n nommer 1 op. Kan jy nog onthou hoe die eerste bottel gelyk? Ja, kyk mooi. Dit is bottel nommer 1. Nou pak hom nou weer vir juffrou Cindy eerste. So sit hom nou eerste neer. Hy kom heel eerste. Goed, nou vra juffrou Cindy vir jou om vir die bottel te soek met die nommer 5 op. Kyk hoe lyk 'n nommer 5. Soek gou daar tussen jou bottels, kry jy hom, kry hom. Ooh, ek het myne gekry. Hier is my bottel met 'n nommer 5 op. En jy pak daai bottel laaste. Jy weet mos hoe jou bottels gestaan het. Nou 1 het eerste gestaan en 5 staan nou laaste. Maar hier was 'n bottel in die middel. Ek wonder of julle kan onthou wat daai bottel se nommer was. Kan julle onthou? Ja, dis bottel nommer 3. Kyk daar. 5 was laaste, 1 was eerste en 3 was in die middel. Nou gaan ek 'n strikvragie vra. Watter bottel het net voor bottel nommer 3 gekom? Watter bottel is dit? Wat sien jy daar? Watter bottel was dit? Bottel nommer 2. Pragtig! En hier kom bottel nommer 2 baie gelukkig terug op sy plekkie. En nou gaan ek vir jou nog 'n strikvragie vra. Watter bottel het na bottel nommer 3 gekom? Watter bottel het daar gestaan? Die bottel het gestaan tussen bottel nommer 3 en bottel nommer 5. Wat is sy naam? Bottel nommer... Mooi! Dis die laaste bottel wat oor is. Kyk hier. Hier is bottel nommer 4, die heel laaste bottel wat oor is. Pragtig. Nou is al ons bottels weer op hulle plekke. En as jy voel jy wil hierdie speletjie nog 1 of 2 keer speel, vra vir mama om dit vir jou aan te sit en dan kan jy 'n bietjie oefen
om te onthou waar moet hierdie syfertjies wees en watter volgorde moet ons hulle pak.